Als hy, deel 2 van ons Highline Cornflakes Kaap DVD, en weet julle wat, ons het 'n dam gekies, Potchdam, vir die rede, jy kan kaas, jy kan pap gooi, jy kan kaas vir die groter visse spesie georiënteerd, en dis wat ek gaan doen. Dirk gaan die langlijn, hy gaan die lijne uitvat, precies gaan neersit op die kolle waar die vis voer, en mousetrap rondom, ons gaan alles dit met julle deurpraat. Barend en Elsie, dis is teen my, en ek hengel weer teen Dirk, en Dirk hengel teen ons, so dis nou weer competitietijd ouwens. So ek wil net eers vir Barend en Elsie baie geluk sê, hulle die naweek die spele gewen, hulle span, oor die 500 hengelaars, en julle 2 keer goud gewen, die saterdag en die sondag, dis regtig een goeie prestatie, so geluk julle 2, dis baie well done. Dan het gauw, weet jy wat, Potchdam se bestuur het vir ons 'n vergunning gedoen om hierso te kan kamp. Kontak die koordbestuurder as jy by die dam wil kom visvang. Moenie net op dag en afpak nie, hulle het reëls by die dam. Kontak die koordbestuurder, daar is die karavaanpark, daar is die hengelgebied, maar ons weet die tyd van die jaar, dis warm. Die vis kom bietjie na die dieper water toe in die bil van die dam. So reël met die dam se bestuur. So ouens, wat kan ons verwag, Dirk, van jou kant af? Ja, ek gaan my lang lyne doen. Gewille wees wat sy reeks ek gebruik, al basisse goeders om groot kar te hengel. Ek gaan die boot gebruik, ons leef duidelik oor die boot en die fish finder. Hoe om die fish finding te doen, die rechte spots te kies, die rechte aas, alles neer te sit in die rechte spots om my groot vis te vang. En dis wat ek gaan doen. Barend, jy en Elsie? Kijk, ons kom al van een papgooi achtergrond af. Nou Lou, ons het gisteravond al so'n bietjie gepraat en gesê, ons gaan vir die grootste vis. Allemaal weet ek en die alle as maar die competerende hengelaars. So ja, ek denk, ons kan altyd, so sê, Luik het ons een vergunning gedoen, want daar gaan ons vir die grootse vis, die groot babers in hierdie dam, so ons het een gelijke speelveld tegen die manne wat redig kan goed spesie hengel. Ek en die alle gaan meer vir julle wys, op een papgooi manier, kyk as ons ook een vis boot 10 kilo's kan vang, ons gaan redig probeer bolle hengel, sachte voer, kyk as ons nie iets aan die gang kan hengel. Ja, ja. Weet julle wat, en ons gaan julle bietjie help met lyn, want baie mense verstaan nie regtig, wanneer gebruik jy watse lyn en hoekom jy die type lyn, eerder een ligter lyn en een swaarder lyn gebruik, en die breed en al die goeikies, en reeks ook. Reeks om oor te skakel van een gewone oeverhengelaar, om spesie net jou reek te verander, en om een spesie reek aan te sit, om een tiger nut wat effectief is, want dit is baie belangrik. As jou reek nie effectief is nie, en jy die beste tackle hee, as jy nie een bite krijg, beteken dit niks. En dan gaan ons vinnig stokke praat, katrolle praat, gewigte praat, voer praat, al die lekker goeikies. So, hou vir ons duim vast, want Potchdam is nie een makkelike dam nie. Genoeg druk op hierdie vis, maar hy is kwaad. As jy akkuraat gevoer het, en jy kaas akkuraat op die voer, dan, en ek noem het altyd jou setup, jou presentation is reg, jou hoekling leer reg, jou hoek staan precies reg, die groot karps inkom en eet, en wat ek baie van hou om te doen, is om sommer net een snaakse geer uit te sit. Dis baie coconut gevoer, van een Highline coconut, en dan wat ek sal doen is, ek sal sommer die mielies Almond Supreme spuit, en hulle boer neersit. Dis net iets anders wat uitstaan, die vis kom in en hy eet om. Ek hengel bykie met een Dieder setup, die CI4 5500 Altegras, is een fantastische, baie lichte, baie sterke trol, uiters geskik vir casting met speeshengel. Dan die TX9 wat in die land in gekom het, ek het die eerste stel gekry, is nie goedkoop stokkie, ek sal nou met julle dier die stok en die katrol praat en die setup praat, is een fantastische combinatie. En ek sal nie glo nie, ek hengel met een 15 pond hoofdlijn, die chameleon, die rede vir dit is, kyk, ek gaan hom nie so baie ver kan kaas nie, maar ek wil nie verder as 110, 120 kaas nie.
Je kan hem niet baie ver kaas nie, maar die reden voor dit is, is die direkheid van die lijn. Die lijn heeft een donker pigment en het maakt die lijn lekker hard, hij rek niet te veel nie, en hij gaan lees zwaar op je bodem en dis wat ek soek. Ek wil altijd uit die pad uit van die vis wees. Als je het alles recht gedoen hebt en die vis is aan in die hoek is in zijn mond, vat tijd, want weet je wat, dus kom je vis vang. Dus ons het een lekker tijd hier bij Potsdam samen met vrienden, goede vrienden en goede hengelaars. En dus altijd als ik samen met die Riesiens kom hengel, samen met Dirk en Barend en Elsje, dan moet je weten, hulle staan niet terug voor jou nie. En wat ik zeg is, als je alles recht gedoen hebt in die hoek is in die vissen bek, geniet die fight, concentreer wat je doet, vooral als het een beetje groter vissen is. Vat jou tijd, hij gaat nergens in die hoekjes in. Als hij in die gras gaan vastzit, wees geduldig, nie ruk en pluk nie, hou net die stok, hou net pressure altijd op die stok en maak zeker, je krijgt hem weer die raai gras. Gras is jouw vriend, ik weet, baie van jullie hou nie van gras nie, ek is baie lief van gras, alles leef in gras, al die klein organismekies, die bloedwurmpies, die klein slakjes, die krewe, alles wat vis regtig van jou bloedwurms, en dis wat die visse laat groot word. En als je gras verstaan en tussen gras kan hengel, gaan je altijd een paar vissen vangen waar je anders niet kan vis vangen. Die vis is daar binnen, hulle is vet, hulle is gezond. Concentreer, soek hy oop kolletjies, doen baie moeite, weet je wat. Gooi je gewicht en voel tot jy jou opening kry. Gooi je gewicht zonder enige hoek of niks, nie. Net een zwaar gewicht. Je zal voelen hy trek die gras en dan begin hy te glij. Nou, daar waar hij glij, is het oop. Merk die lijn en gooi nog bietjie links en bietjie rechts en kijk hoe groot is die gat. Sit voer in die gat en in een of andere tijd gaan hulle kom. Rechtig is een mooi vis. Dus, allemaal denk altijd als je hij stok optel en hij trek die lijn en hij hardloop en hij is vinnig en alles, dat is die groot vis. Dat is die jongere mannetjes, groot jongere mannetjes, wat nog baie fiks, baie adrenaline het. En dat is hulle, waar hij vinnig is sterk, harde fight, hulle hou net nie op fight nie. En dat is ook lekker. Maar zodra die groot wijfies oor een sekere gewig gaan, raak hulle lekker lomp en zwaar en weet je wat, hulle beklein net aan een fight, dit so'n starige, egalige fight, en as jy een paar van hulle al gevangen hou, dan weet jy al, weet jy wat, dis die groter visse. Hier waar je moet rustig wees. En alles is, die vis is nabij, hij is nou moe gefight. Concentreer net om die vis in die net te krijgen. Hé, je staat in die net. Happy days.
Nice. En die aaspan is voor. Daar sê die waarheidsmeter, maak altijd zeker de skaal is gezero. Je ziet hy is in een negatieve weeg. Dus zero altijd je skaal. Weet jy wat, je ligt net voor jezelf, je ligt goed die gewicht van je vis. Weeg je vis, kijk baie mooi naar je vis. Hier is niet een monster nie. Maar weet jullie wat, het is een welkome eniekie. En hij is 8 kilo's. Zoals ik gezegd, is niet een monster nie. Maar een baie welkome vis. Poos dan met die mooiste voelieskuilmiddels in die land bij verre. Sal sien as jylle van die groot voelieskuilmiddels van hoe mooi is hulle rechtig. Hierdie gaan ons dadelijk terug sit. En weet jylle wat, dit is een opening en is een welkome byt. Ons weet die monsters in die dam. Dirk met sy lang lijne achter my staan een baie goeie kans om een van die groot visse te vang. En ons gaan dan net gegou vannacht die riekspraat, aaspraat, aanbiedingspraat en hoe om gras te hengel. Ik ga vanaf vertellen over ons Shimano Tribal Kaap Cradle. Dit is een patch. Hij is lekker diep. So jy kan een groot vis hier so insit. Te maak hier voor jou knie as jy op die grond sit. Hier is een water drainage waar die water kan uitgaan. Makkelijk om op te slat. Hy slat klein op uit verstelbare poote. Kan jy winkels vooral hierdie goedeste order vir julle. Ons hier het in stok. Ek ga ook vanaf duidelijk wat mijn voer was. Hoe ik mijn voer aanmak, vat mijn Konoflex Monster Mix. Dan zet ik een borrelkie Sweet Eight in. Nou, die Sweet Eight stabiliseert die preserveermiddel in die voer. Dan zien hier die Monster Mix het alles in. Al die putte, je milies, je tiger nuts, je hemzaad, uitkoring in. En met dit sit ek ons Tiger X. Dit is een glak, wat ons noem een glak, dit is eigenlijk een boilie glak. Maar ek gebruik het in my voer, dit is een oliebasis. Dit is een netrage glak, dit is wat is een tiger nut extract, wat ek ook in sit. Nou met ons Monster Mix doen ons ons gewone partikels, je hemzaad, je tigers, je milies. Dit wordt alles apart verkoop en dan doen ons ook wat in pakjes van 1 kilogram met instructies op hoe om het gaar te maken en hoe het voer te bereiden voor jou hengel. Ek meng hier mooi deur. En als ik nou uitga om te gaan voer, dit is mijn riek wat ik gebruik. 3 tiger nuts. Ik dip het in 100% coconut en dan voer ek 2 scoops van my voer oor my aas wat ek neersit. Julle wat, ons geniet regtig visvang, dis in ons hart, dis wat ons wil doen is visvang. En ek sê as ek het nog saam met goeie mense kan doen, goeie vriende kan doen, julle wat, elke keer lach ons as een visvang, want ek weet, ek is op die telbord.
net sê, ek is die enigste op die telbord en ek het nou nog een vis aan. Maar, as hierdie ander seuns se motors opstaart, dan het ek moeilikheid en dis een marathon. Elke vis tel, maar hierdie sessie net die grootste ene. Loukie stuur gisterand vir my WhatsApp, my spothuis, so hy sê nie, ons is 3 spanne, maar ek kan nie alle as die C-span. En hy sê A-span, maar ek het so pas achtergekom, hoekom het hy daai comment op WhatsApp vir my gestuur. Maar ons gaan net so rikkie sikkel, en gaan ons maar vraag om ons te help. Dat nie anders doen, gaan ek nie die hele tijd staan en kyk hoe vang hy vis. Dit is een mooi Charlie. Ja, is dit? Ja. Ek heb maar hierdie bouwers in my help. Ja. Dit is al rondgevreed. Pintepap. Dis 'n baber. Hulle tel ook. Dis reg in die middel van Januarie, dis warm, babers eet. Alles eet, jy moet maar weet, as jy aas uitsit, staan jy kans om 'n baber te vang. Ons jaag eintlik die groot karf in die dam. Maar vir enige byt baie welkom en vir alles hy fight soos die opzit. In die sakkie. Dankie Hans. Nou nie een monster nie, maar is een byt en is een baber, so as ons net so lang karp kan vang. Eerste een aan. Skoon tiger. Bietjie gevoer, ek vang lang lyne. So gaan uit met die boot. Hier is seker so 400 meter uit. So gaan moet gaan skep met die boot gou. Stok was seker vir so 40 minute in gewees. Gevat op hy skoon tiger. Skip my boot. Ek het ja, as hier moet te skip. En dit is baie onregverdig. Want Dirk is 'n spesie. Loukie is 'n spesie man. Ek gooi pap en ek wag nog steeds. Maar wel dan Dirk. Ja, nee, ons gaan hom. Dis 'n opener. Kap, dit is nog vroeg in ons sessie. Wacht iets voor ons keeper. Die B-span is in, papa. Mooi lang karpe.
van hier uit is een dik. Die zwaar is een beetje gelukkig. Oei! Right dan. Ja? Maak het even. Het is wat het komt. Kies mijn eerste stok wat gehardklip het. Dat is die laatste een wat ik aangezet heb. Net gewijs, net twee skoon tigers. Kijk uit hoe het zit. Mooi in die middel. Ek vir later wijs hoe hierdie riek te bou. Dit is heel eenvoudig en simpel. Dit is wat ons vir julle wijs. Geen technische riks nie, heel eenvoudig, simpel, basiese riks. Hy het van raak gehaak. Hy het van raak gehaak. Daar is hy. Daar is hy uit. Kom ek wees jy nie gegaan. Heel basis. Sy kalf spirit, medium long shank hoek, size 4. Ik ga veel precies wijzen om hier die riek te bouwen. Het is net een basisse riek om hier die karpe en poosdam te kom vallen. Ga nou net ons uit. As jy kan sien, is een lekker lang mannetjie. Nie die grootste vis nie. Maar ek is op die telbord. Is om niks of veel weeg. Kom ons hy. Prachtige Potsdam karp. Beautiful. Kom ons weer gaan gaan. Okay, so jy kan sien die skaal is gezero. Kun je mooi zien dan, wat is hij Barend? 8,5. Dit is de karpie zo ver. Dit is weg. Dit waar is voor. Konflik skaapse droë tigers, almal van julle ken tigers en ek kry 1000 oproepe van hoe om tigers voor te berei. Tigers is 'n dier aas, so as jy dit reg voorberei, is dit seker die effektiefste aas wat ooit in Suid-Afrika sien het. Nog die meeste groot vis gevang in Suid-Afrika. Die rede vir dit is oor ons babers. Nou, jy kan nie as die watertemperature nog nie weggesak het in die winter en met boilies en meeste van die damme hengel met die babers hier die boilies. So aan die agterkant het ek gegaan, het vir die instructies gegee presies hoe ek die tigers voorberei. Kyk na jou tigers, ek sê weer dis 'n duur produk. Maak het precies reg. Weet jy wat doen ek as ek by die dam is met 'n lang sessie? Ek gooi ys bo op dat hulle koud bly. Dis baie belangrik want sodra daai tigers gedraai het, kan jy hulle maar weggooi want die babers gaan vir jou doodmaak. En dan hemseed is een van die produkte wat vis baie lank in 'n area hou. So aan die agterkant het ek vir julle ook die instruksies van die hemseed gegee. Baie belangrik die sout in die hemseed en dit net daai sout is vir daai visse soos peanuts. Hulle bly dit net heeltyd eet as jy rugby kyk en jy eet daai sout peanuts. Dis wat hemseed doen. So ek gee myne genoeg sout. Klaar goed verpak vir julle. Instruksies agter op die sakke. Geniet jou hengel. Omdat ek van die kant af gooi met 'n weight en met 'n voerbal, het ek besluit ek gaan inhak op 90 meter. Ek het my merk in die oorkant van die dam al gekry, so ek probeer elke liewe keer al twee stokke op dieselfde area gooi. Soos ek gister gesê het, ek vat 'n halwe emmer voer, gooi ek so 4 hande van daai Monster Mix by
En wat ik dan door dit te doen is, dan zet ik voer aan hier voor een groter vis om in te komen. So, als je niet precies weet waar je hengel nie, en omdat ik met die extreme brein 14 pond hengel, en is een breinlijn, omdat ik zoals Loukie nou nog veel verduidelijk met die lijn, ek wil jy moet op die water gaan lê, op die watergras, en die kleur van die lijn moet al wegraak op die gras. Is het, kan ik niet een koukie merk wat in mijn lijn merk en elke keer in diezelfde richting of op diezelfde afstand gooien. So toe het ek my twee distance sticks, al wat ik gedoen het, ek het een nylon lijn gevat, ek het om 5 meter gemaakt by die huis met my tape, slaan my twee palkies in die grond, nou loop ek om 1 rap is 10 meter. So ek loop om 9 raps uit om die palkies en ek weet elke lieve keer als ik hierdie ding gooi en ek gooi om in die inhaak, is ek op hy 90 meter en daardoor, vir alles jy vir een naweek gaan of soos ons wat nou vir 2 dae is, kan jy stelselmatig vir jou kol aan die gou kry, jy weet al het tiger nas, al het hemsat, al het concentraat en een of ander tyd gaan een van die groter visse voorbij kom en dan gaan jy hoeken optel. Nou op die 90 meter 9 keer omgegaan. Baie belangrik dan is dan klippe kom in. Dis waarvoor hierdie klippie daar is op die Shimano's. Is ook een staalklippie, so jou lijn word nooit beskadig nie. Die oomblik as ek hom gegooi het en ek gooi hom in die haak vast, dan klippe kom uit, maak my lijn stijf, so ver as jy van hierdie groter visje optel, laat hy net vrylik met die katrol kan loop. So wat gebeur is na elke liewe gooi of na elke vis wat ek vang, loop ek hom uit weer op 90 meter uit en ek gooi hom precies op dieselfde plek. Kijk, ek moes vinnig ry, maar dink my toe het Dirk die voortou gevat met 8,5 kilo. So, A-span is nou tweede. En blyk my die vis wil eet, so ons hoop maar regtig ons kan 'n paar mooie visse aankry. Dirk is in die dam met die vis. Barend het nou net 'n baber gevang en eet ek 'n byt aan. So, hoop is 'n karp. Baber see het hard, soos ek julle gesê het. Middel januari, hoë drukstelsel wat oor is, warm, babers gaan definitief byt. As jou voer net so bietjie ryk, of hy af is, of enige vorm van vismeel of iets in het, gaan hy baie babers val. In die gras. Dit is grashengel jong, dit is ongelukkig die
die een slechte ding van gras hengel. Ons baie vis by die gras altyd. En dan swem hulle in die gras en dan wat jy net moet doen is, hou moed, hou pressure op die vis, want elke keer as hy vis skop, kom hy nader. Skop, kom hy nader. So, en dan as jy hom deur die grasbank het, dan is die fight weer aan. Hou verloor so nou en dan een vis, maar is die game. En hierdie ding voel soos 'n baber. Ek het gesien hy daar voor op gespring. Nog een baber, ons voel karpvang. Kijk, die buiten is welkom, maar ek gaan hard probeer om een rechte groot karp op camera te sit vandag. Lyne wat ons gekies het vir hierdie sessie, Barends Nel sê hengel met die extreme abrasion 14 pond, eienskap van hierdie lyn fantasties. Extreme abrasion sê dat alles, hy kan baie hammering vat, wat ek daarby bedoel, as hy omgoeikie skier of ander lyne skier, hierdie lyn breek nie net nie, is een fantastische lyn. Hier ook om ons met dikker lyne hengel vir die gras is, eerste van ons wil nie afbreek nie, want jy kan nie met een 5 pond en een 7 pond in gras hengel nie, so ons hengel die dikste moontlike lyn wat ons mee kan wegkom. Ek het een baie dikker lyn gekies, ek het hier 3-4 chameleon 15 pond gekies. Die eienskap van hierdie lyn is eenvoudig. Hy is baie swaar, hy het 'n donker pigment en so dit maak my lyn direk. My lyn rek nie so baie nie, so ek wil dadelik hy byt sien, omdat ek met spesie reeks op 'n afstand hengel. So ek wil nie rek in my lyn nie, as die vis die reek optel, wil ek dadelik die indikasie sien. Die lyn is swaar, hy gaan lê baie mooi op die gras, en die lyn is sterk. En dis die een ding wat ek, al my vis, ek slaat hom en ek hou hom en ek hou hom en ek hou hom, tot hy deur die gras kom en ek trek hom uit. Jy moet besef, gras is jou vriend, dit hou baie kos, dit hou baie vis. Die leader wat ek besluit het is die Kaap Spiritse Velocity Tapered leader. Hy gaan van dik tot by 'n 5-7. Nou daai 5-7 gee my die eienskap om hard te kan gooi elke keer. Dit is 'n lekker dik lyn, maar hy begin dun. So ek meer die twee lyne af tot waar hulle omtrent dieselfde dikte is. Maak die knoop daar so, hy is mooi glad en klein as hy deur die oogies kom. Ek sukkel glad nie met die casting nie. Nou net, Barend het een byt, eers ongelukkig kom die vis af en Dirk se stok loop en my stok loop en Elsie het nog eers 'n stok in die water nie, so die aaspan is weer up and coming, Dirk is voor op die stadium. En daar agter kan julle sien, Dirk doen het reg. Hy gaan sit, daar is 'n groot grasbank voor hom, maar die vis patrouleer agter daai grasbank. So hy gaan sit die aaser daar neer. As hy die vis slaan, hy maak seker sy gewig val af. Daar is geen kans dat hy daai vis deur daai grasbank gaan kan kry nie, nooit nie.
So, slaat die vis aan, voel dat die vis aan is, klim op die boot, gaan rustig en gaan haal die vis uit. Ek hengel my area, ek bly net die hele tijd op my area kaas. Nou en dan sal ek net tot naby gaan en met die lepel voer op die area gooi van die monster mix met die coconut by. Op die area gooi en net seker maak, daar bly die hele tijd geen ras op. En dan kaas ek. En dan gaan ek nie met die boot oor hulle en so ek jag niks van die vis weg. En is baie belangrik, dat jy nie oor die vis gaan as jy vir hulle kaas nie. So kan jy vinnig weer een lijn daar terug sit. En kyk hoe loop hierdie vis in. Voel dan of hier gewig is. Ons het al een paar babers gevang, so ek hoop regtig vir een karp. Net weer terug te kom, as jy vis op die area het, en jy weet hulle voer daar, moet nie oor die area gaan nie. Gooi eerder, al gaan jy met die boot halfpad, en dan maak jy ordentlike kaas en bring hom terug. Moet nie met die boot oor gaan nie, vis wees om te eet daar. Die TX9 is, ek hengel met die 13 voet, die rede is, want ek wil een 15 pond lijn voorbij 110 meter kan kaas. Dit klink nie ver nie, maar gaan doen dit in hengel met een riek effectief en kyk of jy hom tot daar kan kry en dis ook om ek het doen. Om te kyk, dat ek so die dikste moontlike lijn op die area kan kry, want het gaan vir my oor die direkheid van die byt en die swaarheid van die lijn. So ek wil hê die lijn moet op die contouren van die graszak uit die visse pad uit wees as hulle hier oor beweeg. Ek is regtig half fanaties as het kom by kamouflering. En ek is suksesvol daarmee. So, die TX9 stokke net in die land ingekom. Dis baie limited. Ek gaan julle nou deur die stok verduidelik. Dis die groot spesie ouense droom. Dis, hy doen alles. Jy kan met hom kaas. Jy kan lyne 600 meter met hom uitvat. Hy is lig, hy is sterk. Dit is nie die goedkoopste stok op die markie. Maar as ek nou deur die stok met julle gaan praat, gaan julle precies verstaan. Het is lekker om samen met Lou te kom specie vang. Alhoewel, ek geloof ons beurt sal kom, is het my altijd net so lekker om hier die groot visse te sien. Want my vrou is geswat hier in Pos en ek het van jongs af visse van, ek het nooit geweet hier die dam met sulke mooie visse. Dit is een voorreg om hulle te sien. Wel, ek het een mooie vis hier so, ek weet nou nog of hy Dirk sy 8,5 gaan breek en het lyk of hy in die kraal is. Maar ek vir julle sê, dit lyk of Dirk daar een monster aan het. Wat er een gooi? Ja. Hè? Ja. Ja, ja. Oei, ja. Ek denk jy gaan maak. Hey Tommy. En Dirk al binnen skree, so hy het weer iets geskip van astronomiese gewig. So, ons wacht vir hom, kom ons weer gauw hierdie vis. Dirk sy laaste vis was 8,5. Wat sê die het? Amper 11, 10,5.
Kijk, op hierdie trip is Hans my penmaat. Hans die chef, noem ons om. Kijk, hy maak die lekkerste kos, maar smaak kan ook verskil. Julle verstaan wat ek sê. So, happy days. Ons het 10,5 kilo. Ons is voor. Dirk is op pad terug, ons gaan omweeg. Happy days. Ik ben kleiner, ik denk hier is weer zo 8. Dit is mijn vis nummer 3. Weer op haar linkerkantse stok. Weer hy skoon tigers. Wees in die wasser daar ook. Mooi solid. Kijk hoe mooi gezond is hierdie visse. Ik moet die zo uitkrijgen. Soms gee jy mooi verduidelik om hierdie reeks te bou. Dit is een basisse reek. Dit is vir raarvaar, ons gaan nie vir julle technische reeks wees hierso nie. Vooral nie op my stokken nie. Dit is basis om vir julle te wees om die makkelijkste reek te bou om die mooiste visse en resultate uit jou hengel uit te kry. Daar is een mooi kom in. Oh, en ek gaf my net uit hier so asjeblief, Hans. Nee, ek skat ons so 7 kilo's. Dat is een prachtige vis. Potsdam is goed voor ons, voor een moeilijke dam is hy goed voor ons. Maar dat is game on. Dat is game on. Competitie is aan. Wat zei Dirk? 7,5. 7,5. Ongelukkig het ek een vis van 10,5. So ons is weer voor. Ja. Trippie is nog lang. Dit is nog baie lang. Baie early days. Mooi vis. Jes, hy het my 5,5 gegewe. In die gras, daar is een dik grasbank. En ek hengel net achter die grasbank. So ek moet uitgaan met die boot om die vis te gaan hal. En toe was hy in die gras en dit was een story en half om uit te kry. Ons dan met prachtvisse. Weer kie. Ek kaas, hy met die boot, weet jy wat, daar is oral vis in die dam. Dit is nie net aan die ander kant wat jy hoef te gaan om die vis te kry nie. Dirk het dit goed gedoen, hy het vanoggend dopgehou en gekyk waar die vis hulle koppe uitsteek. Niks gevoer nie, net gegaan daar waar die vis hulle koppe uitsteek. En sommer baie vinnig, jy het al 3 buite gekry. Ja, vanaf. En dit is nog vroeg in die oggend. Ek kaas vir hulle, weet jy wat dis, ek hou ook altyd op as hulle koppe uitsteek, gooi ek bo op hulle. En dis hoe ek hulle val. Well done. That's it, well done. Mooi vis. Loop voor. My eerste byt vir die oggend. Wat ek gedoen het, ek het heeltemal daar wat iemand gestop daar aan die kant. Ek het heeltemal 'n papgooi manier gevat. In die Konflik reek het ons sulke safe leaders wat reeds in die mark is.
Maar gaan jullie ook later verduidelik wat het ons gaat doen. Ik heb my lekker groot spring op, of een gewone spring opgezet met een groot voerbal. Wat ik gedoen het, ek het ons gewone Konoflex voer gevat, die Monster Mix gevat, en so 4 groot hande in die voer ingemeng. Net om daai groter vis op die voerkolf te kry. Wel dan, boeddag. So, ek het nog even voor beeld, man. Papgooi achtergrond af. So vir ons om te kom spesie hengel, weet julle wat, dis altyd ons 'n voorreg om hierdie groter vis te vang. Want ons teiken maar altyd die jonger vis. Nou, ek en Jalla vang hier van een stand af, ons gaan maar so om die beerd vang. En dan gaan ons 2 barberstokke gooi, kyk as ons nie een van die groot barbers in die dam gevang kan kry. Die vis vang bly lekker. Dit is vanoggend lekker en kyk hoe vang Loukie daai vis. Loukie sê het my baar ontwees, maar net geduldig, jou beurt sal kom. Ek dog eers ek verbeel myself toe ek sien hierdie stok trek haar styf. En dit is aan. En ek is elke keer dankbaar as hierdie katrolle trek. Mom is af. Nie die grootste vis in die dammie, maar weet hulle wat, hy het hierdie Shimano Era van my getrek. Ek is dankbaar, soos Lou gesê het, ons is die seespan, maar weet jy wat, ons mom is af. Dit is nou eers die begin, is nog oggend. Ek hengel met 'n spring en ek het ingehaak, so ek is besig om my voerkol te bou en omdat ek bietjie met, kan ek sê, met fynner voer hengel, gaan ons eers bietjie jonger vis vang, maar in daai voer het ek die Monster Mix bygemeng, dit gaan agterbly en ek glo later die dag gaan die groter vis op ons voerkol inkom. Kijk, kom eens, zet hem maar terug. Wat is de opa gaan roep? Zeg, leg ik vanaf wijs om die fish finding te doen. Op die fish finder. Is baie watergras in die dam. So wat waar ek hengel is net achter die watergras. Soos jy kan sien hier op die screen, daar's dik watergras. Dan gaan jy sulke pockets kry. Wat jy tussen die gras, want jy sien dit is waar die graslyn ophou. En dit is waar ons wil hengel. Ons wil in die pockets wees. En dis waar die vis patrouleer. En dis waar hulle voer. En dis precies waar ek al my vis gevang het so ver. Kyk daai pocket daar. Dit is precies wat op waarvan ons kyk. Ons is nou agter daai graslyn. Ek laat sak my lyn stadig tot op die bodem. Ons laat die bodem nou. Sit ek my stok neer. En dan voer ek so 2-3 scoops boor my lyn. Dis daai voer wat ons aangemaak het met die Tiger X en die Sweet 8. Daai Konoflex Monster Mix van haar. En nou is hy reg, nou is hy pad terug. Volgende een wat byt.
net bij. Die aaspan. Dus, lekker kort bonkie voel die skilkmidder en soos ek julle vroeg gesê, om akkuraat te kaas op een voerplek is krities belangrik, want die vis is bezig om daar te voer, maak seker op wat jy kaas en dat jy presentation reg is, dan gaan jy altyd erby kry, want dis waar het gaan, dis om seker te maak jy is op die rechte plek, op die rechte tyd om vis te vang. That's it. Nie verseker die grootste vis in die dam, maar een van die mooie vis in die dam, met baie vorm, kyk sy groot kop en sy skof, ronde rugbyballetjie, ongeveer so 7 kilo's, verstaan, een klein visie, maar weet jy wat, wat een welkome byt, na lang, seker 4 ure sessie, en dit is belangrik, kyk na jou vis, maak seker die regte matte onder jou, dit is baie belangrik, want weet jy wat, ek wil hierdie vis weer oor 2 of 3 jaar vang, en sien hoe hy gegroei. Vang die vis, jou kleren kan skoon raak, alles staan, moet nie vis laat val nie, sit hulle veilig terug. Klein visie, gaan probeer vir die groote. Ek en Jalla is eerste mooi vis. Ek en Jalla is maar soos ons nou gesê het, weet ons is nie rarig spesie manne nie. Ons kom altyd maar saam met Loukie. So leer een mens maar allemaal by allemaal. Ek is dankbaar vir hierdie en Jalla, ons is daarom op die scorebord. Ja nie, ons gaan daarom, hoe kan ek sê, hulle is nou vers voor ons. Maar ons stap maar so bietjie nader. Al wat lekker is van om hierdie groot visse te vang, hierdie is my eerste lineer wat ek gevang het. Hy is seker so 7 kilo's, maar hy is seker een van die mooiste visse wat ek nog in my leven gevang het. So, ek is baie dankbaar vir hom. Potsdam het regtig baie mooi vis. Ons het, soos ons nou vir julle gesê het, groot balle gegooi op die springs. Dit is nou nie regtig 'n spesie manier, so halwe pap gooi spesie. Maar weet jy wat, in enige ouse boeke is hierdie baie mooi vis. En ek dink hy coconut het die ding gedoen. Definitief. Tribal TX9 stokke, kom met 'n fantastiese sak. Padding al twee kante,
Dit is regtig 'n aanwinst, want dit is baie makkelijk. Vandaag se tyd, jy weet nie, wat jy vinnig hengel, jy sit jou stokke in die kar en jy weet hulle is veilig. En ek riek hulle sommer klaar op. So wat ek daarby bedoel is, ek het klaar alles aan. Ek hengel met 'n Ultegra CI4 5500. Fantastische katrol. Dis seker by verre een van die flagship van Shimano. Sag, betroubaar, sterk. Dis nie 'n groot katrol nie, dis 'n baie ligte katrol. En dit maak om heeldag te hengel baie gemaklik. Dis nie 'n goedkoop katrol nie. Ek wil net vir julle daar buite sê dis een van die duurder houtjies op die mark, maar dit is die beste op die mark. Dieselfde met die stok, die TX9 wat in die land ingekom het. Nuwe tegnologie in stokke, jy weet, dis hy so lig. Ek wens regtig julle kan hom vashou. Ook nie 'n goedkoop stok nie, maar die beste versekeraar is op die mark. Of jy nou cast en of jy nou 'n stok uitvat met die boot, hierdie stok gaan vir jou alles bied. Hy sag wat hy moet sag wees en hy het 'n harde rug vir die casting, so jy het genoeg om hy groot visse mee te fight en het genoeg poeier om hy lote ver te kan gooi. Ek hengel met die 13 voet, die rede vir die 13 voet is ek kry net meer leverage op die vis en wat ek daarby bedoel is ek kan die vis beter hanteer. Baie ouens sê vir my hulle hengel met 'n 10 voet stok. Ek verstaan nie die metodiek rondom dit as jy groot vis hengel nie, want nou kom ons hier aan kaai 50 pond vis. Wil jy die tackle hê wat daai groot vis kan hanteer. So ek sit die beste neer wat ek in die hande kan kry en ek weet hierdie 13 voet stok, hy kan enige situasie hanteer of ek nou 600 meter hengel by Doring draai of ek nou 110 meter hengel by Potsdam wat ek cast, hierdie stok is die stok om te hê. Wat ek nou gesê het, weet jy wat, ek is regtig nie 'n spesie man, ek is uit en uit 'n kompeterende hengelaar. Maar as ek die geleentheid kry om saam met Loukie julle bietjie spesie te kom hengel, sal my niks lekkerder as om hierdie groot visse te vang nie. Die jaar, of kan ek sê die kalenderjaar van kompeterende hengel hou mense so vas. En dis waarvoor ek altyd dankbaar is vir die werk wat ek doen. Dan kry ek nou en dan die geleentheid om in die week bietjie groter vis te kom vang. En ek en julle doen dit nou met gewone lyn soos Loukie nou vir julle genoem met gewone Double X haai braai in 14 pond. Sit 'n gebuggie aan soos 'n gewone pap gooi met 'n herrik. En ons probeer ek ons vang nou nie sulke grootte soos Loukie hulle nie, maar ek sê ek het nou een van 7 kg gevang en een bietjie kleiner. En 'n 7 kg vis en nou kompeteer in 'n man se boeke. Bly hy mooi vis. En soos ek sê, ek het my eerste lyn neergevang en ek sal baie altyd dankbaar wees vir een van daai visse. Nie een drop nie, Lou. Dit is nou iemand gister om die merker gebreek, oneer. Loukie my geleer het, so ek is saam met hom gaan. Daarby, as hy nou Lou.
Moet ek net die goeders reg doen. Louk het julle, gaan julle mooi vandag verduidelik wat hy doen. Baie keer as jy goeders reg doen, dan jy 'n kans om een van hierdie groter visse te vang. Baie mense sê Potsdam is nie een van die maklikste damme nie, maar Louk het regtig baie groot sukses gehad oor hierdie laaste dag en half. Ek en Jalla sukkel nog so 'n bietjie met die babers. Maar ons gaan nie ophou probeer. Krijg je lekker wijs hoe om je vis te hanteer as hy in jou kruidel is, vir jou foto's. Foto's is baie belangrik, want dit is memory, so try die beste foto en kwaliteit foto kry wat jy kan. Sit jou hand onder jou vis. Hy is een bietjie gesek, so hy is een bietjie lewendig geoefend. Tel hem mooi hoog op, maak seker jou vis is square. Probeer foto's kry van alle kanten af. Van vooraf, van achteraf en oral. Probeer die beste foto's kry wat jy kan met jou vis uit. Dan sit jy met jou maar terug. Baie eenvoudig gespees hier, geen frilletjes en flaaikies en tubies en allerhande goedjes wat jy door mekaar gaan maak nie. En of jy hom nou met die boot uitvat en of jy hom nou kaast, een baie effectieve reek. Ek het tot een voerbol boop om engel en dis wat meeste van die ouwens doen. Ek het laas om 3 milliekies op my lijn gesit, die lijntje wat ek gebruik is een 0.30 suffix, baie bekostigbare lijn so en jy kan die hele tijd vir jou nieuwe stropjes maak soos jy gaan. Die hoek wat ek gebruik is een nummer 6. Conflex Kaap krankhoek, sit hom van die achterkant af deur sien daar, en dan meet ek net gauw die lengte van my meeliekies, dat hulle net as hulle so aan die steelkie achter raak, is hulle perfect. En dan wat ek doen is, ek draai die lengkie tegen die skag op, en as hulle altyd sien, ek maak om anti-kloksgewys 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, en dan draai ek hom een keer weer terug boor die lijntje,
Dit hou die lijntjes vast. Daar is hy klaar gedoen, 100%. En wat nou hier gebeur is, as die vis om intrek, sien julle daar, hy haak dadelijk. Geen choopies of niks nodig nie. Alles werk perfect. Maak seker, jou hoek, sy punt is altyd skerp. Dit is die belangrike deel van enige strop, die hoekse punt moet skerp wees. Hierdie deel kan jy nou net aan jou sowel gaan vastmaak. Ek gebruik die Kaapsuif leader van Konoflex Kaap. Baie bekostigbaar, baie effectief, en dan weet jy, hy lê plat daar in die besigheidsarea waar hy vis moet inkom. So, hierdie leader is die beste wat jy gaan kry op die mark. Vir al ons wateromstandighede, en dis ook ons om swart gemaakt het, al die takkies en die blaartjies onder water word swart, so maak seker die hengel met hom. Die krankhoek, Konoflex Kaap, krankhoek, dis een fantastische hoek, dis een skerp hoek, dis een sterk hoek, hy gaan al die visse vang wat jy wil vang. En soos ek julle gewys het, maak seker, dat hy pijntjie draai en haak. Weet jylle, in kompeterende hengel is al een van die dinge wat baie belangrik is, en dit is verseker voer. Kijk, allemaal weet ek en jy vlaat die balle, as ons met dips hengel, maar sonder voer kan jy nie eindelijk dam toe gaan. Dips speelt sy rol, maar ek denk voer speelt definitief een bykie een grote rol, want hier is eindelijk die enigste manier hoe jy vis na jou kol toe gaan trek. Wat ek baie hou van hierdie Konoflex voer, Louwkie het baie moeite gedoen met dit, dit is een baie skoon popcorn. So of jy kan hom so gebruik as jy een bloemhof hengel, en ons, vooral jy wat hou daarvan om vir die groter visse te jag, ek hou daarvan om bykie grit by te sit, vooral met hierdie jonger visies wat nou aan die gang is. Ja, dit gee altyd die geleentheid om bykie meer vis te vang as jy die rechte voer gebruik. Ja, ek dink ook die manier om hom aan te maak, ek kan sê, min mense weet hoe om die voer correct aan te maak. Jy weet, ek gooi myne in die bak, en dan gooi ek maar bykie water in, dat hy bykie sag word, en dan dat hy vinniger kan blus. Wel vir die groot karp, ek dink het speel definitief een rol om jou voer correct aan te maak vir die groot kaaps, want hulle is maar bykie baie kieskeerig. Kijk, ek het jou nou al so bykie dopgehou. Ek is iemand wat jy weet, ek is maar lief om met die springs te hengel, so ek maak my voer verskrikkelijk sag aan, vooral as ek met die grit hengel. Maar jy wat bykie daarvan hou om op baie verder afstande te hengel, ek is nou nie redig een baie ver caster nie, so my opties is maar gelimited om bykie korter te hengel, dis ook om ek met die spring gebruik, want ek bou my voerkol vinniger. Maar ek het al gesien, jou voer is eindelijk so half droog as jy dit aanmaak, maar die oomblik as dit in die water land en dit absorbeer water, blis die bal verskrikkelijk vinnig. So wat, dit laat jou eindelijk toe om 'n baie harde bal op 'n ver afstand te hengel, maar wat nog steeds net so vinnig blis is my sagte voer. Dit is juist hoekom ek om nie so pap op die sinker sit nie. En vooral vir 'n groter karpe as hy bol so blis, en ek is baie lief vir hierdie bloekom pitte, hierdie why not pitte, dat ek hengel hy pitte al twee hoeken, een pit op die bol, in die bol, en dan, ja kijk, as hy bol breek en hy pit le en hy karp kom suig en tel hy hem op. Wat my denk aan hy, ek denk is 3 jaar terug sy as ons daar by Bloemhof gehengel het, het ons het vir 3 dae aan een rij ons zone gewen, en bitter min mense het actually geweet ons hengel met pitte. Ja. En wat ek nooit sal vergeet nie, waarvan ek baie lief is, ek self is baie lief vir een bloekom pit. Maar ek het gevind, en self, dit kom al met tyd en ondervinding, en die mense van my geleer, het een van my baie goede, en het my in die begin geleer, toe ek begin kompeteer en hengel. Kijk, en al wat ek rarig eindelijk pitte gebruik, is op 'n baie moeilike dag in die winter, wanneer jy vir bykie groter vis hengel, wanneer hy kleiner vis nie, meer actief is nie, maar waarvoor ek baie lief is, ek like daarvan om hierdie harder gedeelte af te byt. Selfs al het jy een skerkie kan jy doen, dan hake ek my pit, dier die onderkant, die sagte gedeelte, en ek druk hom altyd steelkie terug. Ek weet nie, hoe haak jy pit? Ek haak my pit precies as jy. Al wat ek doen is, ek haak my pit in die bol. Ek druk nie die steelkie van die hoek in nie. Ja, kom uit met die hoekse punt eerste. Yes. Kijk, ongeacht hoe jy mens het omdoen, al wat die mens rarig eindelijk wil hee is, sodra jou voerbal blis, moet jou pitte by jou voerbal hee. Jy wil nie hier, dit moet weg van jou voerbal af hee nie. En baie keer as jy dalk met een harder bal hengel vir groter vis, wil jy hee die groter karp moet op jou voer sak, en hy moet eindelijk jou voer vir jou breek, en op die oomblik kan leer hy pitte by jou hoeken. Nee, verseker, as hy pitte in die voermengsel wat nou geblis het, daar lee, daar groot kaap kom en hy suig hom op. Ja, hy kom soos een stofsuier en hy eet hom. Ja, maar ek dink ook een baie groot factor is, jou voer moet vars wees, kwaliteit voer, as jy hom koop het in die winkel, ek vat my voer en dan, weet as, sê ek gaan nou een week uit mekaar uit hengel, dan sit ek maar my voer in die ijskas en, ja, en dan weet ek hy is vars.
En ik denk dat het een groot fout wat baie competerende mannen doen is. Hulle gaan koop maanden voor die tijd. En hulle doen een voorbereiding voor de ESA's. Dan koop hulle 3 of 4 weken voor die tijd al hulle goed en hulle koop hulle voer. Ik maak zo, ek gaan koop voor elke lieve competitie. Dan krijg ik mijn voer. Dan weet ik dat goeders is vars. En een belangrijk ding wat baie min mense weet, is baie van die groter winkels wat een groot maat koop. Maar baie mense moet dan denken om hulle klein winkelkies te ondersteun wat in hulle dorp is, want die mense het nie die kapitaal om groot hoeveelhede voer te koop. So wat hulle doen is, hulle moet wekeliks voer koop. En ek denk dit is definitief, kijk vir die sociale mannen denk ek nie regtig, het maak saakie, want hy maak een voerplek, hy gaan dam toe, weet, as daar nie druk op die oever is, nie gaan nie altyd te vis vang. Maar as jy in een competerende arena sit en daar is 100 van die beste ouens in die land, denk ek vars voer en kwaliteit voer speel definitief een rol. En weer eens, nadat ons die voer gezet, terug naar die dip toe, weet julle, jylle, die highline lê my nou na in die hart. En daar is nog steeds goed in die signature series waarvoor ek baie lief is, soos die Raptor, die Chop Chop, die Kiana, maar die Peri Peri, Bumblebee en die nieuwe highline, dit het regtig vir ons een groot verskil gemaakt van, soos ek sê, die knockout. Ek het die knockout. Jy het nog ver gewen, ja, uit 128 hengelaars het die nummer 1 in Suid-Afrika geëindig. Nou was ons op die SAF of spelen gewees en waar die vis regtig eindelijk min was die Saterdag, het jy regtig kop, booskouwers uitgestaan en jy het die groter vis gevang met die Peri Peri. So, concentraat in my oor speel definitief een baie groot rol saam met die rechte voer, die rechte, kan ek sê, afstand. Ja. En as jy dit reg aanwend, die rechte combinaties by mekaar sit soos Peri Peri en Bumblebee. Ja nee, kijk, jy kan nie verkeerd gaan met Peri Peri nie. Ek glo in my hart, Peri Peri vang net groter vis en daar had ek die naweek weer bewys. Tussen die klomp hengelaars het ek het een groot kap in die gou gekry en so. Jy weet jy, ek en Loukie het nou daar gesit en praat, toe sê hy vir my, die reeks is nie groot nie, maar daar is rarig iets vir elke spesie. Soos, weet Vrotvoet is daar, Kieker is daar wat die TCP, Garlic en Almond is. As jy wind, waai sal ek Peri Peri en Kieker saamgooi, wat altyd vir my baie goeie kombinatie is. En enige dam, maak jy saak waak, hengel nie. Waai is een baie sterk reek vir as jy wind waai. As ek moet Maddies hengel, is Vrotvoet daar saam met Ice Plus. So, weet jy, daai, en selfs ek het die naweek toevallig een ding gedoen, wat ek baie keer, omdat die vis so finiekie was, het ek net op een tyd my 2 deegies gedip in Jester, wat een bloekom is, en ek het baie van die visies in die ochend gedraai met dit. So, baie keer moet die mens nie dink, maar ek sal sê, rarig, in die reeks wat ons nou tans het, kan een mens alle species teiken in competering. Ja, nee, verseker, as jy die reeks het, dink ek, is jy gecover, want, hoe kan ek sê, een waarvoor ek baie lief is, is hierdie A1. Dis daar passion fruit. Dis daar passion fruit, Grenadella reek, my maat, so kan ek sê, ek is baie lief om die groter vis ook om te jag as die wind nie waai nie, dan sal ek die bal vlat met die A1. Ek sê, dit is combinaties wat rarig vir ons goed werk. Elke liewe ou in die competerende wereld moet vir hom ietsie kry wat vir hom werk. Maar as jy met, sê, 15 dips in jou kas sit, waarvan Chop Chop, Kiana en van, ek sal sê, Peri Peri, Jester, Chop Chop, Ice Plus. Kijk, Ice Plus self is die, is a Pink Sweet Speeds reek waarvoor ek baie lief is, A1. Maar ek sal sê, as jy 15 dips het, waar jy baie vertrouw het, is dit meer as genoeg om in die competerende wereld te competeer, want met 15 kwaliteit dips, denk ek, jy kan oor die 100 combinaties by mekaar sê. Nee, verseker. Hierdie Ice Plus, vir die mense, wat hom nou nie ken nie, as jy hierdie ding oopmaak in die winkel, gaan jy verseker, kyk, hierdie ding slaan jou asem weg, en ja. Mense het, soos ek nou dink, aan die naweek toe ons nou die spele gehengel het, hoeveel van die mense het na jou toe gekom en gesê, jylle, weet wat gebruik het, en elke keer as jy die bolletje oopmaak, van die mense is daar met van die dips daar weg, so die makkelijkste is vir die mense is, gaan winkel, hulle moet die ding uit oopmaak, hulle moet hom reik, as jy daar in reik, dan weet jy som, hy gaan een vis vang, daar is redig baie tyd en moeite in die highline reeks ingesit, en as jy het combineer saam met jou gunsteling signature series reeks, weet jylle wat is, een wen-wen kom tussen die twee, jy kan nie verkeerd gaan nie, en ek geloof nog steeds, daar is 3 goed wat belangrijk is, jou aas, jou dips en jou voer, as jy die 3 goed uitgesort het, denk ek, jy is 90% daar. Ja nee wat, so kan ek sê, en dan, selfs die hoeken, so kan ek sê, as die hoeken skerp is, gebruik kwaliteit hoeken, kwaliteit lijn. Nou kyk, ons het die laatste tyd met die BMC hoeken begin hengel, die 7102, dit is rarig, hy is redelijk uitgeking, en ek moet sê, dit geef jou baie beter hoekapruit. Ja, ook kan ek sê, ek wil nou net sê, ek hengel met die nummer 2, ek verloor
verseker baie minder vis, vooral die groter karpe. Ek slaan hom eintlik, kom ek jou sê, 4 uit 5 in die onderbek en dit is maar die hardste deel van 'n karp se mond. En jy weet as hy in die onderbek haak, kan weet jy presies hy hoek het reg gehaak. Ja, en jy kan hy vis bietjie harder fight om bietjie vinniger weer jou stok in die water in te kry. Dit is so. So ja, ek is baie exciting vir 2019. Ek dink waar ons opgehou het in 2018 gaan ons nog groter hoogtes bereik. Weet ek en jy kom van skool af, ons is spenmaats meerder en ek kan sê 99% van die kompetisies wat ons saam doen. En ja, hela, gaan 'n goeie jaar wees vir ons. Ons hoop so. Okay, so gaan julle gou deur die terminal tackle pad wat ek gebruik het vir my rig. Ek het net 'n basiese rig gebruik met 2 Tigers. Die hoekling materiaal is die ballistiek, 25 pond, is 'n groen kleur. Dan gebruik ek 'n silikoon tubing wat opgang. Die hoeke wat ek gebruik het is die medium curve shank, is size 4. Dan het ek my tungsten leds wat ek op my hair kom. Naakie wat ek gebruik het is die braid en hard bait needle. En dan het ek shrink tubing. So kom ek wys net gou die konstruksie van my rig wat ek gebou het. So ek het 'n klein loop gemaak vir die stoppertjie. Ek het 'n stukkie silikoon tubing opgeryg. Baie belangrik, nou moet ek my hoek daardeur kry. So ek sit hom so op my punt en dan trek ek my hoekie deur. Net pas op ek nie die breid raak druk nie, want anders is dit 'n probleem. Daar sit hy daar. Nou wat ek gewoonlik doen is, op hierdie stadium sit ek klaar my tiger nuts aan, dat ek die spasie kan sien wat ek nodig het op my hoekie. Vir goeie leverage vir die byt om te beweeg. Trek hom by die boonste oogie deur. Dan draai ek hom 8 keer. Dit is my personal preference, ek doen dit 8 keer. Dan trek ek hom weer bo deur. Nou sit hy net. Wat ons nou doen, is my shrink tubing gaan oor. Ek hoop julle kan mooi sien daar so. Dan gaan ons hom net gou shrink en 'n bietjie stoom. So ek ook net 'n ketel hou hom net bo, moet hom nie in die water sit nie. Hou hom net bo op die stoom, dan stoom jy hom en dan gaan ek julle nou gou gewys wat is die eindproduk van dit. So op die einde gaan jou hoekie so lyk. Daar's die shrink tubing uit, mooi geshrink om die hoekie. Jy silikoon tubing wat daar op is, dis maar net 'n lyntjie mooi te hou op die buik van die hoek en dan kom jou asie nou daar op. En laaste ding wat ek doen is, omdat ek my tiger nuts kry 'n stukkie kurk in en dan is hy buoyant in die water. En om te vermy dat hy nie die hoek oplig nie, gebruik ek die tungsten weights. Ek het nou gewys om dit op te sit en dit is die laaste deel van my merik. Ryg om deur die oogie. Dan trek jy jou weight deur. So wat jy kan sien, daar is die weight daar. So ek sit hom nou kan op posisie presies. Hierdie is 'n ongelooflike produk van Cape Spirit. Dit is iets wat regtig goed vir my werk. So ek kan hom presies sit naby aan die hoek, verder aan die hoek. Dit is nie soos 'n een van daai split shot wat jy moet krimp en dan daar hy is, daar bly hy en hierdie kan jy skei presies waar jy dit wil hê. En dat is die einde van my produk. Dit is hierdie wat ek gebruik hier by Potsdam. Simpel, maar vang nog steeds groot karps. Ek gaan 'n bietjie so deur my toerusting vat. Ek vis met ons alarmpies is die Cape Spirit, die XSI. Regtig waarde vir geld. Werk met 'n 9V batterytjie. Hulle kom ook met snack eers al klaar uit. As jy hom agter oop maak waar die battery is, het hy 4 knoppies wat jy kan verstel vir die kleur van jou alarm. Ons het rooi, blou, geel en groen. 3 settings aan die kant ook. Aan. Dan is hy af en dan is hy die night light wat outomaties aankom. Waterdigte alarmpie, regtig waarde vir geld. Packaging is so, jy kan hulle in die winkels gaan kry en vra die winkels vir hulle. Dan gaan ek gou wys ons lyn wat ek gebruik het, my katrolle. Dis die Safex 832. Dis 'n
uitstrand. Maar een van die strands is een gold fiber. Een gold fiber betekent dat hij maak hom glad. Je kan hem kaas, is een casting breed en hij sink ook, wat het baie makkelijker maak met die boot. En dan tel jy nie jou lijne op nie. Einde van ons lekker hengelsessie by Potsdam gewees. Dus weet jy wat, ons het een paar mooie visse gevang. Kijk, hou kan alles reel, maar je kan nie die weer reel nie. En dis altyd visvang, weet jy wat. Jy het net een naweek om te gaan hengel, kom by die water aan. Dis warm of het reen of dit of dat, weet jy wat. Om hier te wees saam met goeie vriende en lekker mense is altyd lekker. Van my kant, wat ek wel kan sê, is die double X lijn. Weet jy wat, wat een fantastische lijn. Ons nie een vis in die gras afgebreek of verloor nie. En die Shimano producte is maar net een trapje boor die rest van die producte in die land. En weet jy wat, hulle deliver altyd. Daar is nooit tackle failure nie. As daar een probleem is met die stok of katrol, contact ons gerus. Weet jy wat, ons gaan julle altyd help. Barend, van jou kant af. Kijk, Lou, ek kan die alle hand nou een bykie probeer met die papgooi kant. Ek is dankbaar, ek het een mooie lijn neergevang. Dis as jy nou gesê, baie mense kom na weke dam toe. Dit kan nie die beer reel nie, maar as jy een mooie vis vang, dit mag ons definitief die trip hierdie week weg. Ja, definitief. Dirk, langlijn. Ja, ek het een paar mooie visse gevang. Ek het redelijk geniet saam met die manne. Baie lekker gewees. Die monster mix definitief die vis op my kol gebring, het hulle daar gehou. Hulle bly voer, een paar mooie visse gevang. Hier was baie lekker, dankie manne. Kijk, Dirk sy stok het permanent bijloop. Sy is die stokke uitvaart, weet jy wat, is nie half uur, dan begin die eerste stok te bij. Hier is baie vis in Potsdam, hier is lekker vis in Potsdam. Elsie, jy en nou Barend, jy is gewoond aan wen, maar jy is nou in die derde plek. Ongelukkig. Ja, dit is nou maar so. Vandaag, ja, dit is nou tot op einde. Maar hoe kan ons daar altijd die volgende keer wees? Dis recht, ons is altijd recht. Voor een rematch. Voor een rematch. Dirk het een baie mooie bass gevang, so gesê, die is fantastische mooie vis in Potsdam. Dankie vir julle bereis, dankie dat julle kyk. En kyk uit vir die volgende DVD, dit gaan weer iets heentemal anders wees, in heentemal een ander richting. So dankie vir julle ondersteuning, en in navraag, contact ons asseblief, ons gaan julle altyd help. Ons manne wat altyd op die langpad is, op die hengel uitstapies, weet julle wat, ons rij hierdie land vol, na verskillende venues toe, en wie wil altyd in een veilige voertuig rij, en vir pijkdienst, mense, gaan na Emiel Pieto, by Daily Ford in Potchefstroom, gaan nou vir julle die nommer gee, want daar is niks lekkerder, as jy veilig by jou plek aankom nie, en een betrouwbare bakkie het soos Ford om jou rond te rij nie.